Goeienaand, liewe luisteraar. Vanaand se musiekoordenking vind aansluiting by die skriflesing uit Matteus 10 vers 24 tot 39. Dis gerig op hierdie week se Bybelstudie. Ons lees enkele verse uit Matteus 10 verse 29 tot 31. Is twee morsies nie vir 'n sent te koop nie? En tog sal nie een van hulle op die grond val sonder die wil van julle Vader nie. Van julle is selfs die hare op julle kop getel. Moet dan nie bang wees nie. Julle is meer werd as baie morsies. Jy is baie waardevol vir God. Jy is kosbaar vir hom. Vrees hom alleen. Eerbiedig hom. Glo hom. Vertrou hom. God se liefde onderhou ons.